familie en vriende. Baie sterkte by die geleentheid, afskeidsgeleentheid, terugkykgeleentheid, maar ook vir ons elkeen 'n vorentoe kyk geleentheid. Mag die Here julle troos en ook vir julle krag gee. Afgelope week lees ek wat Daniel Henke geskryf het. Hy het gesê, "People who make a difference do not die alone. Something dies in everyone who was affected by them." En dis ek ons hier is, nee. Ons lewens is beïnvloed op een of ander wyse deur roof. Daarvoor dank ons die Here. Daarom kom ons ook eer betoon. Die Here het gegee, die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Kom ons bid saam. Ons liefdevolle Vader, ons wil U prys vir U goedheid tussen ons trane deur. Ons wil U erken as die Here van ons lewe en die Here wat lewe gee, ook wanneer ons gekonfronteer word met die dood. Want ons weet deur Jesus Christus het die dood nie die laaste sê nie, het ons die ewige lewe. Daarom kan ons dink aan Roof, sy lewe hier op aarde, nie as 'n lewe wat verby is nie, maar 'n lewe wat voortsit, omdat hy in Christus gesterf het. Dankie dat ons al die vieringe van ons lewe, al die deurgange van ons lewe, ook die hartseer van ons lewe met U kan deel, omdat ons in 'n verhouding met U lewe, omdat U ons Vader is, wat omgee, wat liefhet, wat sorg, wat ons nooit los nie, ons nooit alleen laat nie. En dis ook ons gebed, dat ons ook in hierdie afskeidsoomblikke U troostende hand deur U Gees ook sal beleef. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons gaan sing uit lied 464, O Heer my God. Ons gaan 2 verse sing. As ek in eerbied wonder, bring jy elke en ter, jy elke dag aanskou. Die son en maan, die saarde sterre wolke, hoe jy dit elke dag so onderhou. Al moet ek jy, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die Heer, hulle skep en klink het saam, hoe heerlik. Ek gaan uit Psalm 31 'n paar verse lees.
Jy kan gerus maar by die huis ook die hele psalm lees, dit is 'n baie mooi psalm. Ek lees die eerste 6 verse. By U, Here, skuil ek. Laat my tog nooit teleurgesteld staan nie. Bevry my, want U is getrou. Luister na my, red my tog gou. Wees vir my 'n rots om na toe te vlug. 'n Bergvesting om my te red. Ja, U is my rots en my bergvesting. Ter wille van U naam sal U my voorgaan en my lei. Bevry my uit die vangnet wat hulle vir my gestel het, want U is my toevlug. In U hande gee ek my lewe oor, want Here troue God, U het my vrygemaak. Dis so 'n mooi vers wat Mary Ann gegee het, wat baie betekenisvol was en is vir jou en ook vir Roelf. In U hande gee ek my lewe oor, want Here troue God, U het my vrygemaak. Sekerlik die belangrikste vers van ons kant af in reaksie op wat God vir ons gee in sy liefde, is dat ek my lewe kan gee in sy hande. Ek wil so 'n bietjie 'n beeld vir julle skets, waarmee julle kan identifiseer. Die eerste beeld is meer van 'n militêre beeld, wat die psalmdigter eintlik vir ons voorhou, né? Dink 'n bietjie in 'n omgewing waar daar baie gevaar is, waar die vyand moontlik op elke hoek en draai lê en wag. Magtige vyand. Kom hierdie oproep, gaan na daardie rots toe, gaan na die bergvesting toe. En jy wonder so vir 'n oomblik, sal ek nou veilig wees daar, sal ek die vyand kan uitoorlê? En dan kom die bevel, gaan, dis die rots, dis die bergvesting. En dan gaan jy. Maar ons leef nie altyd in so 'n militêre tyd nie, nee. Maar die psalm praat eintlik ook van stryd. En daarom kan ons ook vanuit ons eie stryd uit identifiseer met die psalm. Een of ander stryd wat ons beleef, né? 'n Persoonlike stryd wat vir jou bang maak oor die pad vorentoe. Miskien is dit 'n terminale siekte van jou of van iemand naby aan jou. Dit wat jy ook beleef het. Miskien is dit 'n verhouding wat skeef lê. Miskien is dit een of ander finansiële krisis. Enige iets wat vir jou bang en onseker maak. Dan kom die uitnodiging. Hy is jou rots, hy is jou bergvesting, gaan na hom toe. En is op hierdie uitnodiging wat die psalmdigter dan ook gesê het, in U hande gee ek my lewe oor. Dis 'n klaagpsalm waarin hierdie stukkie onsekerheid en vertroue so baie nou verweef lê met mekaar. Mens kan dit sien in die res van die psalm as 'n mens dit lees. En uiteindelik is die vertroue en die geloof in God die ding wat vir jou die deurslag gee. Daar's nog 'n metafoor en is 'n metafoor van hande wat 3 keer in hierdie psalm voorkom. Vers 6, in U hande gee ek my lewe oor. Vers 9, nie in hierdie vertaling nie, maar in die letterlike, in die ou vertaling staan daar, U het my nie oorgelewer in die hande van my vyand nie. In vers 16, ook net so 'n mooi vers, my tye is in U hand. Red my uit die hande van my vyande. So in hierdie konteks beteken hande iets wat mag het, wat gesag aftoon. 'N greep wat vir jou vashou om jou nooit ooit weer te los nie. En ek wil hê dat jy daardie beeld sal onthou. As jy jou hande oorgee in die Here se hande, vat hy jou in 'n greep om jou nooit weer te los nie. In die Nuwe Testament kry ons mos daardie beloftes, uit my hand sal niemand jou ruk nie. Romeine 8, niemand sal jou kan skei van my liefde nie. Hoekom nie? Want my greep op jou is te sterk. So dis die een ding om op God se mag te vertrou, sy almag te vertrou.
Dis wat die psalm vir ons voorhou. Maar hy praat die res van die psalm ook oor God se liefde en hy gebruik die woordjie, die Hebreëse woordjie geset, wat so baie besondere woord is wat verband hou met 'n verhouding, 'n intieme verhouding met die Here, soos wat sy volk in die verbond met hom beleef het. Geset wat beteken liefde, 'n ewigdurende liefde, 'n liefde van geslag tot geslag. Loving kindness kan 'n mens dit ook vertaal of steadfast love, 'n ewigdurende vashou liefde, maar dit kan ook vertaal word met 'n deernis, liefdevolle deernis. So jy hoor hierdie ding aan die een kant, hierdie kragtige hand wat vir jou vashou in die stryd wat jy beleef, maak nie saak wat die aard van die stryd is nie, maar is ook 'n deernisvolle hand, 'n liefdevolle hand, wat jy nooit los nie. Nou, in die Nuwe Testament kry mens eindelijk die finale blik op hierdie psalm, want hy word meer as een keer aangehaal, en die belangrikste ene is 'n aanhaling deur Jesus self, daar aan die kruis. Ons lees daarvan in Lukas 23 vers 46, Jesus het uitgeroep, Vader, in u hande gee ek my gees oor. En na hierdie woorde, staan daar, het hy sy laaste asem uitgeblaas. Was Jesus sy laaste woorde aan die kruis. 'N direkte aanhaling uit hierdie psalm uit. En as daar aangehaal is uit 'n psalm uit, is die hele psalm in die gees geroep. So toe Jesus dit aangehaal het, het hy hierdie ding aangehaal van die mag van God, waarin hy oorgee, in sy liefdevolle deernis. En belangrik ook om op te let, dit is net nadat Jesus gebid het, my God, waarom het u my verlaat? Net daarna, wanneer hy sterf, sê hy hierdie ding. En dit sê iets van 'n mens se stryd ook wat jy beleef, né? Ek bedoel, die vyand is werklik. Die stryd van die lewe is 'n werklikheid. Dit word nie weggeneem van ons af nie. Maar God is by ons midde in dit. Hy is die eens wat sê, skuil by my, want ek het alle mag. Ek is jou toevlug. Skuil by my, want ek is die een wat liefdevol versorg, die een wat vol deernis is. En dan Stefanus, die martelaar, wat gesterf het, toe hy met klippe doodgegooi is, van hom lees ons in Handelinge 7 vers 59, toe hy sterf het hy gesê, in u hande gee ek my gees oor. Dis 'n uitnodiging, as jy nog nooit gedoen het nie, om te waag om dit te doen, om jou lewe te vertrou, toe te vertrou aan die Here, want dis die belangrikste ding wat jy kan doen. Miskien het jy tot hiertoe alleen probeer veg, en as jy so oorweldig, en word jy oomblik na oomblik oorweldig, en gebeur daar op die oomblik dinge in jou lewe wat vir jou oorweldigend is, dan is die uitnodiging daar, gee oor in sy hande, die almagtige een, die deernisvolle een. Ek wil afsluit met 'n gedig van Koos van der Merwe, met die titel Naggebed, is 'n gedig wat hy ook gesing het, en ek soos 'n samenvatting ook van hierdie psalms, by name ook hierdie eerste psalm. En sien dit ook as 'n geloofsbelydenis. Ek glo dat u God is oor die lig en die nag. Ek glo dat u God is oor die donker en die dag. U is. En daar is nêrens waar u nie is nie. Geen diepte kan u uithou nie. Geen donker kan u weghou nie. Oral waar daar plek of ruimte is en oral waar u is, is u God. En oral waar hy is, is dit reg. En oral waar hy is, is dit goed.
as ek nie kan sien nie, as ek nie kan hoor nie, as ek nie verstaan nie, wees by my. Ek glo dat U God is oor die engel en die stof. Ek glo dat U God is oor my klagte en my lof. U is. En daar is ergens waar U nie is nie, daar is nêrens waar U nie is nie. Geen swakheid kan U uithou nie, geen skande kan U weghou nie. Oral waar ek boos of heilig is, en oral waar U is, is U God. Oral waar U is, is dit reg. Oral waar U is dit goed. As vrae onbeantwoord bly en as deure ongeopen bly, en dinge word te veel vir my, wees by my, want oral waar U is, is God. Oral waar U is dit reg. Oral waar U is dit goed. En in die nag, wanneer ek nie weet nie, sal ek weet, U weet, U hoor, U sien, U is. En daarom is daar lig, ook in die nag. Amen, kom ons bid saam. In U hande gee ek my lewe oor, Here troue God. My tye is in U hand, my hele lewe, alles wat gebeur. Dis ons gebed vanoggend, wat ons nabid, saam met Roof. In U hande gee ek my lewe oor. Here, wil U hierdie gedagte vastbind in ons lewens, dat ons in U hande is, en dat U ons nooit sal los nie. Ook in die moeilikste denkbare oomblikke en sterwens oomblikke, soos met Jesus en Stefanus die martelaar, kan ons ook bid, in U hande gee ek my lewe oor. Amen. Ek gaan nou vir Dippies Minnaar vra om 'n huldeblyk te kom lewer. Goeiemôre. Ek vertrou dat jy my almal kan hoor. Geagte familie, vriende, kollegas, oud-kollegas. Dit is my baie groot besondere eer om vanoggend hier 'n huldeblyk aan Roof te kan bring. Marie-Ann en familie, ontvang asseblief ons bondslede se innige simpatie. Ons is saam met julle hartseer vandag om van Roof afskeid te neem, maar die dominee het so pragtige boodskap van vertroosting gegee. Ons wil ook net vir julle sê as familie, mag God sy hand om julle sluit en vou en vir julle deur hierdie moeilike tyd dra. Ek wil begin by Roof se loopbaan in die Suid-Afrikaanse polisie, wat gestrek het oor 'n tydperk van bykans 30 jaar. Hy is op 25 Junie 1948 in Pretoria gebore. Hy het ook twee susters, hy was die middelkind. Die een suster is Rina en die ander suster is Petro. Hy het in 1965 aan die Piet Potgieter Hoërskool op Potgietersrus het hy matrikuleer en sy kop het dadelik polisie toegestaan. Maar daarvan wou sy pa niks weet nie. Hy wou gehad het, Roof moes gaan studeer. Hy het dan ook in die begin van 1966 by die Universiteit van Port Natal het hy gaan inskryf om te studeer. Maar Roof se kop het polisie toegestaan, klaar. En daar was 'n sergeant Esterhuizen wat 'n baie groot vriend van 'n defenter gesin was. En Roof het hom genader. In hierdie sergeant Esterhuizen het hierdie vasberade jongman gehelp om sonder die medewete van sy pa as 'n lid van die Suid-Afrikaanse polisie geattesteer te word. En dit was gewees op die 3 Maart 1966 en hy is ingesweer met magsnommer 4946631. Hy het 'n kort rukkie na sy opleiding
in die Polisie College het hy gedien te Pretoria en hy is daarna na Bramley in Johannesburg uitgeplaas en hy was ook nie lang daar in die uniform tak nie. Toe het hy 'n speeder geword. Nou die van u wat Johannesburg goed ken sal weet dat Bramley is een van die besigste polisiestasies in Johannesburg. Hy grens so aan die Alexander woongebied en Rolf het daar onskatbare waarde opgedoen as 'n ondersoekbeampte, as 'n speerder. Dit was die jare waarin ons nog 'n volle jaar as 'n proef of leerlingspeerder gedien het, alvorens jy aangestel was. Daar het elke kwartaal 'n verslag op jou opgegaan en jy het slegs 'n speerder geword as jy goed genoeg was. Roef is later jare oorgeplaas na die veiligheidstak van die Suid-Afrikaanse polisie. Hy het op die 1 Julie 1993 die rang van volkolonel bereik. Hy was dan ook die takbevelvoeder van die veiligheidstak in Pretoria of die oud Noord-Transvaal soos hulle dit genoem het. En drie van ons lede hier van die Waterbergbond, naamlik Lucas Arras, Leon Leroux en Ben Meyer het onder Rolf se bevel daar gedien. En het net altyd met die grootste lof van Rolf se bevelvoederskap gepraat en hy ook van hulle. Rolf het by die veiligheidstak uitmuntende ondersoekwerk verrig. Hy was betrokke by baie hoë profielsake, maar ongelukkig het dit ook meegebring dat Rolf later voor die Waarheids- en Voorsieningskommissie moes gaan getuig het. Dit was 'n baie, baie moeilike tyd in Rolf se lewe. Nie net vir hom nie, maar ook vir Mary Ann en sy grysse moeder, wat baie van daai sittings waar Rolf verskyn het, bygewoon het. Hy is uiteindelik vrygestel, maar die heksejag het eintlik nooit opgehou nie, want kort voor Rolf oorlede is, was hy steeds genader, hier op 9 Ster waar hy bly, oor moontlike ondersoeke wat teen hom en ander lede gerig sou word. Nou Rolf het voor die Waarheidskommissie verskyn nie omdat hy 'n loodswaaier was nie. Hy het sy werk gedoen. Jy het nie daar verskyn omdat jy 'n kindertuin speletjies gedoen het nie, omdat jy gewerk het. Hier is ook van ons ander kollegas met wie ek saam gewerk het, wat ook daar verskyn het. En hulle ook, weet ek, dit was net as gevolg van harde, goeie werk wat hulle verrig het. Rolf het op 29 Februarie 1995 met pensioen uit die polisiediens getree en het gedurende sy loopbaan die volgende medaljes ontvang. Die 75-jarige denkmedalje, die medalje vir die bekamping van terrorisme, 10-jarige medalje vir troue diens en die 20-jarige medalje ook vir troue diens. Hy het ook die graad BA polisiekunde behaal. En in die bond self het Rolf bond van oud polismanne hier in ons Waterbergtak baie diep spore getrap. Hy was van 2000 tot 2023 ons voorsitter gewees en mede-komiteelede en mense daarvan gehou om saam met Rolf te werk. Rolf is op 5 Mei 1995 met Mary Ann getroud. Hy was 'n baie trotse oupa en 'n liefdevolle gesinsman. Hulle het 6 kleinseuns. 2 van sy dogter Roline en Bani en 4 van Mary Ann se seun Ryan en sy vrou. Hulle het gedurende Mei 2000 na hulle plaas Bossiesvlakte daarna by Sterkspruit getrek. En daar het ek vir Rolf, ek het Rolf geken in die polisie, maar daar het ek vir hom in Mary Ann eindelik eers leer ken.
Ek was deel van 'n jaggroep wat ons Doppiesblaas jaggroep genoem het, wat so ten minste 5 jaar lank by Roelf gaan jag het. Daar in 'n sterker vier gemeente het Roelf en Marianne ook in God se wingerd gestaan. Hulle was voortreffelike lidmate. Ek ken nou nog mense wat saam met hulle daar was, by bazaars en oral was Marianne en Roelf voorgewees, het hulle voorgespit en voorgetrek. Nou die jagtog daar was, ek wil net 'n bietjie daarop ook ingaan, in 'n ligter luim, dit was 'n baie aangename voorreg. Sy jagkamp was so 4 kilos van sy huis, daar was tente, stortgeriewe, lekker braaigeriewe, ons het baie lekker gekuier, ons was redelik swaar op brandstof, en ons het baie lekker deur die nag vure gemaak. En Roelf het 'n baie besonderse hondjie gehad by naam Spyker, so Jack Russellkie. Nou het in die aande van ons kom kuier daar by die jagkamp, en ons het baie aande gesweer dat Spyker het daai quad bike terug huis toe bestuur, omdat hy so slim hondjie was. Spyker en sy baas het elkeen baie besonderse eienskap gehad. Spyker kon vlieg en sy baas kon verskriklik hard klap. Want as ou Spyker so af en toe aan 'n bok wat geskiet was, se bloed kom ruik het op die bakkie, dan het hy gevlieg. Al het gedurende 2015 hier na 9-ster toe getrek, en Spyker het hulle dan ook hier ontval. Dan laaste, maar absoluut nie die minste nie. Wat eindelijk vooropkom, Marianne, ons wil vandag vir jou as bondslede sê baie dankie wat jy vir Roelf gedoen het. Jy het nou die dag vir my gesê, baie min mense het besef hoe seker Roelf werklik was. Maar weet jy, Marianne, ons het dit omal raak gesien. Jou onbaatsigtige liefde vir troeteling. Help, jy weet altyd as ek vir Roelf gebel het, dan vraag ek Roelf, hoe gaan met Marianne? Dan sê, goed man Doppies, sy is met my getroud. Maar jy weet, later van tyd het hy vir my gesê, Doppies, weet jy wat, ek het so 'n goeie vrou. Sy kyk so mooi na my. En die Here het my geseën met so 'n vrou. Marianne, ons wil die hoop uitspreek dat eendag jy dieselfde sorg en liefde sal ontvang wat jy uitgedeel het. Ek sê vir julle en almal baie dankie. Ek wil net graag versoek aan die einde van die verrigtinge dat u as familielede net vir ons as bondslede 'n kansie sal gee om eers die kerk te verlaat sodat ons vir julle in eervolle respek 'n erewag kan stel. Baie dankie Dominee. Baie dankie Blikkies. En nou wil ek vir Roelf se skoonseun Bani van Tonder vra om my bedanking staan teer. Goeiemôre almal. Ek wil net so 2 vinnige briewe ook voorlê van familie wat dit nie kon maak nie, wat ook net gevra het asseblief dat ek dit ook net sal voordra. Dan sal ek die bedankings doen daarna van aan my oom Laiti, dis van Roan uit Amerika uit. Hy sê baie dankie vir alles en al die ondersteuning wat oom vir my gegee het deur die jare. Ek sal elke herinnering saam met oom koester in my hart. Ek is baie lief vir oom. Dis Roan uit Amerika uit. En dan van Rina, die oudste suster ook, uit die Kaap uit, het ook dan hierdie e-pos vir ons gestuur en gevra dat ons net voorlees. En baie van die dinge het oom reeds ook gesê, baie dankie. Goeiedag familie, vriende, oud collega's. My ma het altyd vertel dat my boetie op 25 juni, ook in die Moedersbond in Pretoria, sy aankoms in die wêreld met 'n luide geskree aangekondig het. Ek en julle almal het hom geken met sy stem wat altyd sy sê kan sê. Vir my en Pietro was hy ons boetie en sy noem hom Laiti. En hy was 'n polisieman al op 17 op matriek was en in die polisie en ook nie sy goedkeuring, sy opleiding goedgekeur nie, en dis hoekom van daar die ander storie wat oom vertel het, wat hy moes dan nou op 'n ander kanale ook insluit.
Hy was my drie seuns se grootste held en as gevolg van sy voorbeeld en lekker bederf het al drie polismanne geword. Hy was nie net my en Petrus se boeta nie, maar hy was ons rots in moeilike tye en 'n pel in makliker tye. Marianne, ek wil vir jou ook dankie sê vir alles wat jy die laaste jaar wat hy siek was vir hom gedoen het. Ons waardeer dit uit ons harte. Jy is vir ons soos 'n ander sussie. Ek het jou geken voor hy jou geken het en is baie bly die blindheid wat ek vir jou en een van sy kollegas gereeld het skeef geloop het. En Roef het sy kanse benut. Hy was oneindig lief vir jou en het menigte keer vir my gesê hoe goed jy vir hom is en dankie weer eens. Ook dankie aan Tries wat ek en Petrus se werk moes doen. Ek en Willie kan as gevolg van siekte nie vandag saam met almal tot sien sê nie. Maar my boeta, ek en Willie en Hein gaan jou oneindig baie mis en vir jou altyd op ons harte dra. Soos Hein tereg gesê, dis nou typies van Roef om op 6:00 op 'n Sondag die hele familie wakker te skud en in trane te hê. Tot ziens, goodbye, cheers, en sê vir allemaal in die hemel wat vraag ons sê groetnis. Liefde met seer harte, Katrina, Willie en Hein. En naskrif, soos wat hy vir my laaitie was, was ek vir hom Katrina. Dankie, Tannie Rina. En dan net die bedankings, as ek kan doen, dankie. Eerstens, NG gemeente Warmbad, waar ons thuis gekom het, toe ons 9 ster toe verhuis het, Dominee Otto vir die wonderlijke leiding en die kantoordames, wat altyd gereed was om te help. Vir Patrys sê ons dankie vir al die hulp met die voorbereiding vir vandag se diens. Dankie aan Dominee Chris Harris wat vandag se diens gelei het. Op spesiale versoek van Roef af, hulle het 'n lang wonderlike pad saamgestap. Vir al die mooi troostboodskappe wat ons ontvang het en vir almal wat vandag hier teenwoordig is. Dankie vir Chris Prinsloo wat vandag se diens opneem en later ook gaan beeldsend op YouTube en vir al die vriende en familie wat nie hier kan wees nie. 'N Spesiale dank aan die gemeente se gasvryheidsspan wat vir ons sal bedien met 'n koffie en 'n tee en verversings na die diens. Dankie ook aan al die familie en die 9 ster dames wat hard gewerk het aan al die lekker eetgoed. Ek wil graag 'n paar dames, jonk en oud, bedank vir hulle hulp en bystand in hierdie tyd. Ek staan opreg danksy aan julle. Die dogters ook, Roelien, Marlies, dankie vir die kere wat julle ook, vir alles wat julle gedoen het, ons is bly vir julle. Johnny, jou huis is altyd oop, en selfs op kort kennisgewing, kon ons daar aangeklop het, in Pretoria, en Grace wat ook in die huis gewerk het, baie, baie dankie. Ria, Erika, Christa, Marisa, en sommer al die ander vriendinne by 9 ster, ook sissies Trish, Petro en Rina. En dan ook dankie, ek sal maar sê, myself en Ryan, ons is die 2 seuns en die 6 kleinseuns. Ook dan Roef se goeie vriende by 9 ster, wat vir hom soveel beteken het, julle is te veel om by die naam te noem, maar dankie aan elkeen van julle. 'N Spesiale dank aan sisters Delia en Lorette vir die noodknoppiespan by 9 ster, julle het vir ons baie beteken die laaste jaar. Dankie vir die gemoedsrus wanneer jou geliefde baie siek is. Dankie ook vir die wonderlikste behandeling van al die personeel by Unita se cardio ICU. Ons was daar en hulle is regtig awesome. Laastens wil ons die bond van oud polisiebeamptes Waterbergsteek ook bedank. Julle het vir Roef baie ontsettend baie beteken. Dankie ook vir die huldeblyk en die eerbetoning vir vandag. Is daar ook enig iemand anders wat dalk huldeblyk wil lewer? Iets wil kom sê? Dankie, dan gaan ons afsluit, ontvang die seën van die Here en ook sy vertroosting. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.